Euh Johan bid nou net. Nou ek sit daar agter nou luister ek en nou bid hy daai goed wat ons nou gepraat het. Toe hy sê uh ons ons weet almal van ons wat hier sit weet eintlik so so baie weinig van die goed wat ek gesê het uh, hier uh is waarskynlik weinig daarvan is nuus. Ons ken die goed. Ons weet dit. Die groot saak is uh nie wat weet ons nie maar wat doen ons en dis waar die pap op die grond val en dit is dat ons 'n definisie van aanbidding kan hê wat niks te doen het met gehoorsaamheid nie so ons kan sê jy kan God aanbid en ek kan bid hom ons kan self sê vir mekaar hier ons het er nou 'n great worship sessie gehad en ek noem dit worship terwyl ek in my hele lewe eintlik aan God ongehoorsaam is Daar weer staan sy gesag. Nog steeds dink ek ek kan God aanbid al is ek ongehoorsaam. Dan dit maak nie saak nie. Vir een of ander rede word God met dit gaan nou lelik klink, maar vir een of ander rede dink ek God is met blindheid geslaan. Omdat al wat hy kan raak sien is Jesus. Hy weet niks van Rickert nie. Dis nie waar nie. Weet julle wat sê God vir Saul deur Samuel en sê weet jy nie dat God meer behagtig gehoorsaamheid is die vet van ramme en 'n offergawe is nie en omdat jy dit die rug gekeer het daarom onthef ek jou as koning wederstrewigheid is soos die sonde van van uh hoe in die Engels sê dit rebellion is as the sin of witchcraft en uh, eiesinnigheid koppigheid is soos die sonde van afgodediens Dit en beide daardie goed, rebellie en eie sinnigheid is goed waarop ons osself beroem. Ek wil dit is hoe ons graag vir mense wijs. ons spiere wys. Ons wys vir mense dat ek laat my nie sommer net vertel nie. Dis 'n dis 'n goeie ding. Verstaan, dis 'n dis 'n goeie ding. Ek ja nee wat jong, jy weet ek eet mos nie alles net so verse. Jy weet dis net so 'n goetjies wat ons sê net om te sê, maar ek's eintlik ek's eintlik 'n harde koejava en ek pog daarmee. Maar nie vir God nie. Vir God is daar geen eer en hardeko jawelgeit nie. Daar as ek kom wil aanbid. As ek kom wil aanbid is daar net daar's net een taal van aanbidding en dis ek val op my aangesig en ek en ek I surrender. En ek het laas vir julle daai magnifieke uitvoering gedoen hier oor die liedjie I surrender hol. Ek gaan dit nou nie weer doen nie alhoewel ek 'n anker gekry het laas. Maar jou groot liedjie wat ons gewoonlik sing I surrender all is dikwels nie wat God hoor nie. Hy hoor nie ons sing I surrender all maar wat hy hoor is 'n uh, I temporarily loan some of the things. Ehm um, en en dat ons wat, wat ons regtig is in ons wandel is nie in dis nie wat ons is in die show van Christen wees nie en ons kan so besig wees met die show van Christen wees. Jy weet, ons het die T-shirts en ons het die keppies en ons het die ons het die die merch. Jy weet, ons het dit en ons het die lingo en ons jy weet, ons het die klub en ons is bymekaar en dit is amper soos 'n Land Rover owners club, jy weet, en jy kom maar met jou Land Rover broek aan met 'n gat hier want die, die deurskeur hom altyd net so gat. En jy weet my jy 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 jy, jy, jy het dit. Jy is in die klub, jy is deel, jy praat die taal, jy, jy gaan deur die motions, maar maar dis doodstil en dol leeg voor God. Gas niks daar nie. En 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 baie mense is oukei okay daarmee want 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 dis meer werd om erken te word voor mense as om erken te word voor God. Dit is abstrakt erkente word voor mense is konkreet en ons gaan meer vir dit. Die goedkeuring van mense is meer werd as die goedkeuring van God. Die goedkeuring van mense beteken baie meer wanneer dit tasbaar. Godsin is abstrakt en is onsigbaar. So ons kan praat van dit. Ons kan praat van die goedkeuring van God en die aanbidding van God, maar ons lewe hier. En dit waar die geknoop kom. Dis waar die lollery plaasvind. Dis waar die probleem kom met iets soos die nagmaal wat ons nou van gaan gebruik want ek gaan nie nou my 40 minute gebruik nie net openlik die helfte. Maar maar dis waar 'n lollery kom met die nagmaal want die nagmaal raak net net een of ander quasi gewyde ritueel. Jy weet dit se so ja okay ons gaan nou nagmaal. Okay, okay, pack down boys. Okay, met nou. So. Ek onthou ek seker dan sit ek vir my ma aan kyk in die bank dan het hulle nou die broodjie en dan dan dink ek wat doen hulle? Sy bid seker seën Vader vir wat ons eet. Laat as ek weet nie wat hulle doen nie. Wat doen hulle as hulle as hulle bid en hulle so. Miskien miskien het hulle waarlik gemeenskap met God en miskien het hulle waarlik 'n binding met God, maar maar Ek verstaan dit nie. Dis vir my net 'n dis vir my net 'n event op die program en hey, nou die nagmaal. En ons vat die beker en ons sê die bloed van die Nuwe Testament en ons breek die brood en ons sê dit is die gemeenskap aan die liggaam van Jesus, maar dit is net retoriek. Dit is woorde. Dit is 'n filosofie. Dit is ehm uh, waarom lag? Ek gaan dit nie sê nie. Wat is eintlik wat ek dink diep in my hart want my verhouding met Jesus is net teoreties. Dis nie werklik nie. Nou die rede hoekom ek dit vir julle sê is omdat ek die goed waarneem in my lewe oor baie jare. Ek verstaan dit, ek sien dit, dit is die goed waarmee ek worstel. Ek worstel dikwels As ek in 'n die diens staan en ek worstel met die skitsofrenie van my eie hart. As ek sing I surrender all terwyl ek weet ek het nou net 'n sengse fight met my vrou gehad. Want sy wou 'n kleintjie deeltjie van wat I surrender het gevat het vir iets ander. Of gevat het in fact Ek het dit so toe menyerende verklaar. Oh, this I surrender. It doesn't belong to me anymore. Hallelujah. En toe vat iemand iets klein en toe bars my galblaas. En dan dan is ek gekonfronteer met my eie skitsofreniese geestelike karakter. Dan wonder ek of dit ander mense ook pla. Plat dit ander mense ook? Is daar ander mense in hierdie ry waar ons nou sit en sing I worship you. I worship you. Is daar ander mense wat hier staan en sing en glad nie eers hier in die gebou is nie? Terwyl hulle sing is hulle gedagtes op 'n heel ander plek. Of is daar mense wat terwyl hulle hier staan en sing, weet hulle dat die woorde wat hulle sing is nie waar in hulle lewens nie? Is daar nog mense in hierdie ry wat dit ook dink? En die current nie afleuf van wat ek sien nie. Of is dit net ek? Sit die worsteling in my hart. So dis nie goed wat by my aangaan. Dis nie goed wat ek nou uitdink om te dink dit sal jou dan nou lekkerder bloed nie, slat, kom ek sê dit nie. Dis nie dan nie, dis ekke. En dan dink ek, wat is ware reine opregte godsdiens voor God? Skielik dat ek net nog een inkrimineer dit ding vir myself sê dan. Ek het dit al vir julle vertel. Ek dink maar ek moet dit tog weer sê. Ek ek onthou die dag. Ek weet julle onthou dit soos gister en dit was nie gister nie. Dit was nou regtig 'n hele paar jaar terug. Maar ek staan in 'n bid hier. Ons bid vir die diens. Daar gaan nou diens wees. En ons bid, jong, ons bid. Ons ons bet. Het hier ouma van Australië altyd gebid het. Hy het altyd gebid vir the power of God. The power of God fell. Nee, die the, the power of God. Maar dit met so 'n ander aksent. En hy bid altyd vir die krag van God wat vervaal op die mense en jy weet jy op sy manier. So ons bid ook bid bid bid, bid, bid vir die diens jonges na die Here. Die mense se harte sal oopmaak. En die Here nou dan sal luister. Hulle lewens sal ver en bring hulle aan. Hulle sal bestraf die duivel en trek kanse in. Jongens, gaan ons werk. Ons werk dat die sweet slaan. En in in die middel van die gebed kom ek agter. Ek moenie dawees. Van die rede hoekom ek bid. Dit is nie omdat ek iets het om vir God te sê nie. Die rede hoekom ek bid, is dat ek gehoor kan word deur die ander. Ek ek onthou daai dag soos gister, dat ek wag my kans af om te bid. Ek wag want almal bid en terwyl jy nou bid, dan sê die res: "Yes, Lord. Yes, amen. Glory. Yes, Lord." Ho, wie was toe? Wat wat daai ou Ou oh man, daai ou oh, het net so een sinnetjie gebed gehad, maar toe daai eerste ou begin, "Jesus, Lord." Toe kan jy sien, hy kry hy sommer spoed. Hy tel hy op. En, en ek wag my kans af. Ek wag, want dit gaan nou my beurt wees en toe daai ou wag om in die rigting van Amen te beer, toe spring ek in. Dis so nou my beurt. En ek swing. En dan kry ek net drie, "Jesus, Lord." Mm. Dit begin van 'n bammer. 'n Geestelike lewe is genuine af. Maar as ek so 11 j's lords en y-mens getrek het, dan voel ek aanwitwarm. Ken jy dit? Of as jy bly jy's nie so stupid soos ek nie. Want dis die toestand van die vlees. Is jou aanbidding van God genuine? Genuine. As dit 'n toestand van Here, ek sal buig voor U al beantwoord U nie my gebede nie. Ek sal buig voor U al sien niemand my raak nie. Ek sal buig voor U al erken niemand my nie. Ek sal buig voor U al verloor ek. Ek sien die lam op die troon. Die een aan wie toe kom al die lof en die eer en die heerlikheid. Die een wat die oorwinning behaal het set op die troon van die heelal vars keel afgesny. Goe mekaar tog hoe, hoe kragtig. En dit daar is selfde lammetjie het die volledige gesag van God, volledige gees van God, volledige insig en wysheid in die lam. En en is dit wie jy is? Is jou Aanbidding van God so eenvoudig. So eenvoudig. Dat jy weet dat jou grootste skat is nie jou beroep, die sukses in jou ministry, wat mense van jou dink, die liefde en erkenning wat jy kan kry, nie jou huwelik, nie jou kinders, nie niks nie, maar die Lam, die Seun, dit is die skat in jou lewe. Dis dit hoe eenvoudig jou geloof is want as dit nie is nie kan ek jou iets vertel dit is presies waarheen die Heilige Gees jou lei na daardie plek 'n plek van absolute eenvoud en simplicity waar ek kan sê dat daar is een skat in my lewe een kosbare parel die seën en as ek dan kom by 'n bediening soos hierdie en ek moet deel van die broodjie en die beker dan kan ek vir 'n uur lank se Niemand hoef dit te sê nie. Niemand hoef te bid nie. Niemand hoef vir rimpie aan te haal nie. Niemand hoef vir versie te lees nie. Maar hoe kosbaar is al die dinge wat mense sê en bid en versies is kosbaar, maar ek hoef nie, want ek sit skielik met die besef van hoe kosbaar is die bloed wat my verlos het. Van die lam wat pas geslag is. En op die troon van God is en ook die een is met die sleutels van die dood en die doderyk in sy hand en dat ek voor hom buig. Hy is my Here. Hy is my baas. Hy is my koning. Hy is die beslissende gesag in my lewe, en selfs wanneer ek nie weet hoe nie. Selfs wanneer ek nie weet herwaarts of derwaarts, vorentoe of agtertoe, weet nie wat moet ek doen met my skoonsister of my vrou of my skoonma, of my vyande of my vriende of my bure, of die politiek of my land of my werkgewers of werknemers, of myself of my kinders, of wie ook al nie. Daar's oomblikke wat ek nie weet hoe nie. Is daar 'n lig in my lewe? En lig in my lewe is nie riekerdse opinies, 'n riekerdse wêreldbeskouing nie. Die lig in my lewe is die Seun wat sit op die troon en nou kom na hom toe. Dis die eenvoud. Ek kan in eenvoud sit. Ek sit ek 'n uur in stilte. En ek kan my siel buig in aanbidding. Netse Here, daar waarlik niemand sou sien nie. There is none like you. No one else can search my heart like you do. Dit vir my so 'n lieflikheid daarin. En as jy nou hier sit en jy beleef maar Jesus praat met jou wat jy ook al hoor, dan wil ek jou nou uitnooi Johan, gaan ons nou kom bedien met hierdie. En ag ehm um, ek wil net vir julle sê jy kan reageer net soos wat die Here dit op jou hart uh, lê. En Johan het dalk 'n manier hoe hy dit wil doen. Maar ek wil vir julle net sê nou die dag, ek het iets iets kosbaars beleef, so iets kosbaars by 'n gemeente in Oudtshoorn. Nou miskien ehm um, as die mense nou uit Oudtshoorn wat nou hierdie video kyk wat nou daar was. Maar ons bedien by Oudtshoorn, ek wil net gou vir julle dit sê. Vir julle bedien oor die heerlikheid van Jesus. En en die heerlikheid van Jesus het kom baieker met 'n harde woord. So dan weet dit was 5 boodskappe. Dit was van dit was nogals hart en fof. En die laaste boodskap was die behoefte aan wedergeboorte uit die fees 2 vers 1 en 3. En en ek ek besef ek gaan dit doen en maar ek is toe nie seker moet ek 'n uitnodiging maak nie. Soos nou, jy weet, moet ek nou 'n uitnodiging maak dat jy reageer of iets. Maar ek ek sou op die punt en ek weet nie moet ek 'n uitnodiging maak ja of nee en en want ek sou klag gepreek en ek moet nou sê amen en die tyd is om en ek sê um, en ek besef en sommer net daar sê ek oké, okay, oké. Okay, Um, en daar's nie musiek nie, niemand speel nie. Ek sê, okay, ons gaan nie nou bid nie. Uh, ons gaan nie ons hoofde buig nie. Ons gaan nie afkyk nie. Ons gaan nie oë toe maak nie. As jy hier sit, en jy weet die Heilige Gees praat met jou en jy weet jou sak met Jesus is nie reg nie. Hy's nie jou baas nie. Jy gebruik hom. Jy's deel van die kerkstruktuur en uh, kerkindustrie, maar jy buig nie voor Jesus die uh, gesag in jou lewe nie en jy wil dit erken voor God as 'n sonde en jy wil dit neerlê en voor God bely en nie net voor God nie vir al hierdie mense staan sê ek. Mevrou, ek weet nou nie van julle nie, maar in my kerkbelewenis is dit nie hoe jy uitnodiging doen nie. In my kerkbelewenis, ehm, um, jy werk jy om, werk jy om, werk jy om op 'n crescendo en dan as jy iemand het, prys die Here wat mooi kan klavier speel. Dan speel hulle sulke sagte note wat die ouens se harte saf maak. Sien en dan help jy nog die ander ouens deur te sê: "Oké, okay, oké, okay, almal o toe, almal o toe." Toe en jy hulle o. Kyk af, niemand kyk rond nie, niemand kyk rond nie. Is daar enige iemand? En as daar nog niemand is nie, dan help jy hulle deur miskien ietsie te sê soos ek sien daai hand. <lacht> <lacht> en dan en dan kry die ouens dalk moed en dan gaan hulle: "O, oh, dankie vir daai een, haleluja." Nou, dis nie hoe julle, ek weet dis nie julle belewenis nie, maar dis hoe ek, dis hoe ek aangekom het. Hierdie keer in Turin, nee, Italië. Sanidetsu so doen nie, dit is daar die ligte is nie gedim nie, die musiek speel en nie niemand bygehoorde nie. Almal kyk. En ek kyk en daar's daai verskriklike lang stilte van presies 'n sekonde reëel lank se sekonde. Ja. Jy gaan is daar eerig iemand in jou jou sin sterf so weg. Dese ewigheid. En en ek's net so op die punt ek dink so by myself, okay, is hier nie werk nie, sluit af met gebed en hardloop. Daarna agter staan daar 'n vrou op en dit sê opstaan te staan en nog een op en nog een op en daar staan mense op. En hulle begin reageer en die dominee kyk so om en hy sê dit is helfte van my kerkraad. In die oomblik wanneer jy dit sê dan dink ek waarlyk Jesus beweeg hier. Wanneer ook die kerkraad bereid is om te erken dat Jesus is nie my baas nie, hy's nie my Here nie, ek kan bid hom nie. Dis teoreties en filosofies en abstrakt maar nie die werklikheid van my lewe nie. En Jesus spreek my aan en ek wil dit nie ervaar nie. Hoe kosbaar is dit nie? Ek voel tog net ek deel dit met julle. Ek het soveel respek vir daai mense in Aggete. Johan, kom jy broer kom bedien ons?